Of jy nou glo in spooke, geeste, spookstories of nie, hulle kom al duisende jare. En ek het vandag vir jou twee. Een van hulle is van amper 2000 jaar terug. Die ander een is meer onlangs. Een wat in die Vrystaat afgespeel het. As jy vir my stories hou, oorweeg het om die like knoppie te druk hier aan die onderkant en subscribe asseblief. Ons eerste story is een van die eerste, of selfs dalk die eerste, goed gedokumenteerde spookstory. Athenodorus was een Romeinse filosoof wat in die eerste 100 jaar na Christus in Athene een huis of verblijfplek gesoek het. Hy het een groot, mooi huis in Athene gekry wat te koop of te huur was. Hy was verbaas om te sien dat die huise prijs so laag was, want het was basis halfprys. Hy het navraag gedoen, as mens die story kan glo. Die story wat hy gehoor het, as 'n filosoof, het hom nog meer laat belangstel aan die huis en hy het hom dadelik gehuur. Die story was dat die huis gebruik was as 'n siekhuis. 'N huis waar mense wat dodelik siek is gehuisves was, of mense wat aan 'n plaag gelei het. Die story loop as volg. In die aand het die mense wat in die huis gewoon het, metaalgeluide gehoor, of ketanggeluide, wat klink soos 'n ketang wat teen 'n ander ketang gestamp word of gesleep word. Eers baie saggies en dan harder en harder. En dan, as die klank op sy hardste was van die ketang wat gesleep word of die mekaar geslaan word, dan het 'n ou man met 'n lang baard verskyn. Die ou man was in ketangs vasgeboei en het dan sy vinger gewys. So die huis was vol spookstories en met die gevolg dat die huis verlate gestaan het en daar besluit was om die huis uit te huur of te verkoop. Dis op die stadium wat Athenodorus, die filosoof, die huis gesien het en toe besluit het om die huis te huur. Die story loop dat hy een aand sy mense vroeg laat huis toe gaan het en gesit en wag het en wel toe die geluid gehoor het van ketangs wat sleep. Hy het gewag tot die geluid harder word en die ou man het toe sowaar verskyn in sy boeie met sy lang hare, soos die story sê. Hy het vir Athenodorus gewys om hom te volg. Athenodorus het eers niks gedoen nie. Die ou man het toe 'n tweede keer vir hom gewys om hom te volg. Athenodorus het toe opgestaan en agter die ou man aangeloop. So ver as wat die ou man loop, het die ketangs geraas, tot die man tot stilstand gekom het op 'n spesifieke plek. Die man het teruggekyk na Athenodorus en net spoorloos verdwyn. Athenodorus het toe die plek gemerk waar die ou man verdwyn het. En die volgende dag het hulle blykbaar die plek waar hy verdwyn het opgegrawe en ketangs en oorblyfsels van 'n ou man gekry. Na bewering het die ou man se spook nooit weer verskyn na die gebeurtenis nie. Dis die eerste goed gedokumenteerde spookstorie. Van Athene gaan ons terug na die hede. Die Vrystaat. Die onverklaarbare storie kom uit die vroeë 70s, toe Sandra nog 'n jong meisie was. Dit was op die dorpie Henneman in die Vrystaat. Sy het van kleins af goed ervaar en gesien wat sy nie verstaan het nie. Sy het haar op daai stadium nie veel gesteer daaraan, want sy het gedink dis normaal en het nie geweet van spooke of geeste of onverklaarbare goed nie. Haar ouer suster het wanneer sy daarvan praat net gesê, moenie na hulle kyk nie of slaap net. En sy het dit gedoen en dit het gewerk vir 'n tyd. Toe sy 12 jaar oud was, het haar ouer suster getrou. Hulle ma was nie gesond nie en bedlegend. En om dinge makliker te maak, het Sandra en haar jonger sussie saam met haar ma in haar kamer ingetrek, sodat Sandra makliker na haar kon omsien. Nou was Sandra se bed reg langs haar ma se en sy kon makliker by haar ma uitkom as dit nodig was. Toe sy omtrent 14 jaar oud was, was Sandra besig om te herstel na 'n groot operasie. En soos ander honde, het sy langs haar ma in die kamer geslaap. Sy het in die middel van die nag wakker geword omdat iets haar skouers pla. Dit het gevoel of iets haar van haar bed wou aftrek. Sy het gedink dis haar verbeelding en het haar skouers geskud en verder probeer slaap.
Net toe sy gemakkelijk voel, gebeur het weer. Sy het op haar sy gelê en kyk toe oor haar skouer om te sien wat het is wat haar pla. Dis op die oomblik dat Sandra iets sien wat vir altyd in haar geheue sou vasgevries wees. Iets wat lyk soos 'n afgryslike nagmerrie. Sy sien 'n vrou met 'n wit kleed. Haar vel is weggekrimp en sy lyk amper soos 'n geraamte. Haar beenderige arms en hande met lang naals duidelik sigbaar. Daar was 'n walgelike reuk in die lug wat aan haar gekleef het. Tussen haar lang grys hare was diep leë holtes waar haar oë moes wees, maar sy het tog vir Sandra gestaar. Toe sy besef wat sy besig is om na te kyk en oor die aanvanklike skok is en kon asemhaal, het sy begin skree. Sandra se ma het wakker geword en gesien daar is iets langs Sandra se bed. Sy het dadelik geskree vir die ding om haar dogter uit te los en haar bedlig aangesit. Toe die lig aan is, het die wese net spoorloos verdwyn. Tot vandag toe slaap Sandra nog met die lig aan. Onlangs nog het Sandra se skoonsister vir haar vertel dat toe sy op die bed in die huis geslaap het, dieselfde bed, het het gevoel of iemand daar kom waarse van haar aftrek. Alhoewel sy niks gesien het nie, kon sy duidelik voel iemand die kombers probeer aftrek of oor haar trek terwyl sy slaap. 'N huisvriend van Sandra se broer, wat ook kom kuier het op 'n stadium, het geweier om in die huis te slaap. En wanneer hy daar was, het hy net in sy kar geslaap. Dankie Sandra, jou story word waardeer. Glo jy dat gebeure hulle self herhaal? Tragiese gebeure. Wel, volgende keer gaan ons 'n storie vertel van 'n tragiese gebeurtenis wat homself klaarblyklik oor en oor herhaal as die tyd reg is. Onthou om die thumbs up te druk, onthou om vir my die like knoppie te druk en as die jou tipe ding is, asseblief subscribe. Baie dankie dat jy gekyk het. Sien jou weer. Op aan hun.